Goed, 'n baie hartlike goeiemôre gemeente aan een en elkeen van u. Dit is vir my goed om u te groet vanoggend en om saam met u te wees. En terwyl ek u groet vanoggend, besef ek dis maar in die mag van die gewoonte vir my as ek met u gesels om na u te verwys as gemeente. En ek weet daar is 'n klompie van u wat saam inskakel en wat saam luister, wat nie noodwendig deel is van ons gemeente hier in Kreeusdorp nie. Maar as ek nou met jou gesels oor die kamera vanoggend en ek verwys na gemeente, wil ek hê jy moet weet jy is ingereken. En dis vir my goed vanoggend om weer 'n bietjie tyd op sy te sit en om in hierdie hoedanigheid saam met u te wees. Ek wil regtig vir jou welkom sê en ek wil regtig vir jou dankie sê dat jy die moeite doen om in hierdie hoedanigheid saam te kuier, rondom die Bybel saam te kom as 'n gesin of waar jy ook al jouself bevind. En dat ons te midde van die omstandighede wat ons beleef, geleenthede soos hierdie het, om nog steeds gestig te word en te groei in die waarheid van die Here. As ons luister na wat beoog word of na die beplanning in terme van wat gaan kom, dan wil dit voorkom asof ons dalk nog vir 'n geruime tyd op hierdie platform saam met mekaar gaan kuier. So ek wil net vir u baie dankie sê. Dankie ook vir die moeite. Sommige van u is baie tydig met u terugvoer. Ek kry gereeld 'n boodskapie of twee van ons mensies af wat saam luister en dis ook vir my bemoedigend om te weet dat die Here iets mooi kom doen in u lewe deur sy woord, al is ons ingeperk en al kan ons nie soos wat ons begeer as 'n gemeente saam wees op 'n Sondagoggend nie. As jy nie is vanoggend, spesiale woord van welkom. Jy is welkom om in te skakel op die kanaal en op so 'n manier dan op hoogte te bly van wat gebeur hier. Ons probeer dit eenvoudig hou vir nou en ons probeer maar net om sinvol te wees en hoe ons omgaan met mekaar. Ek weet daar's van die gemeente se mense in Helderberg wat ook inskakel. So ek wil ook vir hulle sê baie welkom. En dan vir u vra om vanmôre saam met my jou hart stil te maak en saam met my te vertrou dat die Here ook vir ons goed sal wees deur die bestudering van sy woord. Ons gaan binne enkele oomblikke blaai na Psalm 133 en 134. Maar voor ek dit doen, wil ek graag net gou-gou 'n geleentheid gebruik. En ek wil vir al die groot mense daar buite vra vir 'n oomblik. Ek wil 'n bietjie weg van julle afpraat. Ek wil net 'n geleentheid gebruik om nie met julle te gesels nie. Dis al 'n geruime tyd wat dit in my hart leef om net ook vir ons jonger maats hallo te sê. Ek wil hê hulle moet weet, die maatjies wat deel is van ons ontdek kinderbediening in die gemeente, ek wil hê hulle moet weet, ek mis hulle regtig. Is altyd vir my baie lekker om in die kerkgebou uit oor te stap in die saal en dan te gaan loer wat het julle gedoen terwyl ons besig was in die erediens. En dis vir my belangrik om vir julle te sê dat ek julle mis en ek het nou op die kerk se WhatsApp groepie gevra vir die ouers om vir my te laat weet wie van julle saam kyk en wie van julle saam inluister. So as die groot mense my gou vir 'n oomblik gaan verskoon, wil ek net die kans aangryp om gou vir ons jonger maats hallo te sê. Want dit is my belangrik dat hulle ook sal weet, ek is regtig lief vir hulle, ek gee om vir hulle, en ek mis hulle, om hulle so te sien, op 'n Sondagoggend. So ek wil sommer begin, by Sonja, en by Sion, en by Krulkop, dis nou my eie 3, hulle sit sommer net die ander kant in die kamer, en hulle luister, ek het hulle gevra om te luister, en om mooi te luister vanoggend, na wat ons sê, en na wat ons doen. So papa wil gou-gou vir julle sê, ek is verskriklik lief vir julle, en ek like julle baie, en is vir my lekker dat julle vanoggend saam luister en ons gaan net nou gesels en dan vra ek 'n bietjie en dan kyk ons of julle iets kan onthou van wat gebeur het vanoggend. Emile het laat weet Milo en Lia luister saam. Verlede week op Sarlien se status gesien. Die twee sit op die mat daar voor die televisie en toe ek die prentjie sien, toe wonder ek nou of daar net so baie lekkernye chippies en sweeties betrokke is op die mat vanoggend soos wat daar altyd op 'n Sondagoggend is. As hy met hulle daar by die kantoor aangery kom. So Milo en Lia, as daar nou nie sweeties vanoggend is nie, dan sê julle gou vir mamma en pappa, die dominee sê, daar is nog tyd, die diens het nog nie begin nie. Hulle kan gou kom bys toe hardloop, is naby genoeg. En dan kan hulle vir julle kry waaraan julle gewoond is. Michelle het laat weet Valentyn luister ook saam vanoggend in Randfontein. So Valentyn, goeiemôre. Ek is bly dat jy saam met mamma en pappa luister, en Connie het laat weet, Zak, kyk ook saam, en toe sy reageer op die groepie, toe wonder ek nou, Zak, as jy op YouTube saam kyk vanoggend, of daai kuif van jou ook gegel is, soos wat hy
gegel is jy op 'n Sondagoggend daar by die kerkgebou instap. So jy moet maar vir my laat weet, hoor, maar dit is vir my lekker om te hoor by ma, dat jy saam luister. Susan het laat weet dat klein Surien en Reinhard kyk ook saam. Nou wonder ek, Surina, as jy saam kyk vanoggend, ek wonder of daar nog 'n tand is, nê, wat dalk al gereed is, wat los genoeg is om te trek. Die groot mense weet dit nie, maar ek en Surien het geleer dat as 'n mens by die kerk 'n tand trek, en as jou tand deur 'n dominee getrek word, nê, dan kry jy baie meer geld, nê. So julle ouens moet onthou, dis die moeite werd om te wag tot die inperking verby is, en dan werk ons 'n bietjie aan die los tandjies, en ek besef vanoggend, Reinhard, dat met hierdie wat ons nou nie meer by die kerkgebou by mekaar kan kom, op 'n Sondagoggend nie, gaan daai spuitgoed van my, wat in my boonste laai en my lesenaar lê, gaan waarskynlik 'n bietjie langer hou, as wat dit sou gehou het, maar dit is vir my lekker om te hoor, dat julle twee saam kuier, Dylan en Lisa kuier saam, sê Koemie, so ek is bly, daai twee maats, loer ook in, en dan het ek 'n ander maat, 'n ander girlfriend van my, wat net hier bo in Kreeusdorp bly, Lenay Eksteen, ek weet sy luister ook vanoggend. Ek het vir haar ontmoet langs die netbalbaan toe sy in graad R was, en haar maat altyd vir my gesê dat sy is nie eintlik 'n kind wat baie praat nie, maar met daai heel eerste ontmoeting daar langs die netbalbaan het sy vir my alles vertel wat in hulle huis aan die gang is. Dis my lekker om te hoor dat sy saam kuier. Ag, en ek weet nie van die ander maats nie, ek weet nie of Clarissa saam luister, en of daar van die ander ouers is wat dalk net vergeet het om vanoggend vir my te laat weet nie. Maar daai kleiner maats van ons, nê, wat deel is van die kinderbediening. Ons mis julle. En ek wil graag hê julle moet weet, julle is ons belangrik, regtig belangrik. Ek gee vir julle om, en dit is my baie lekker om vanoggend ook vir julle ouens te kan hallo sê, en vra sommer vir pappa of vir mamma, vir ouma of vir oupa, om vir julle so 'n bietjie te help en te verduidelik waaroor het ons vanoggend gepraat. En as ons een van die dae terug is op 'n Sondagoggend by die gebou, dan kuier ek weer lekker saam met julle na die diens. Maar is goed vir my om vanoggend moeite te doen, gou een kant toe te stap en om net vir julle vanoggend te kan hallo sê. So ek het nou vir die res van u baie welkom gesê. Ek gaan vir julle vra om saam met my te bid en saam met my te blaai in jou Bybel, en dan gaan ons na Psalm 133 en 34 kyk vanoggend met die begeerte dat die Here ons sal saam seën. So net al waar jy sit, kom ons buig ons hoofde, en dan maak ons harte stil. Vra ons regtig vir die Here om ons te help met die antwoord van sy woord vanoggend. Kom ons bid saam. Ons Vader wat in die hemel is, sê vir u dankie, Here, dat ons vanoggend die voorreg het om ons harte te kan stilmaak en om net dalk weg te kom uit dit wat ons so besig hou, die aardse en die tydelike dinge, en vanoggend net een kant toe te kom om by u voete te kom sit, om te leer, om te groei, regtig net u stem te hoor, en om na gelang daarvan, Here, bemoedig te word, met begrip, om te verstaan wat u vir ons sê. Ek wil vir u dankie sê vir die laaste tydjie, die woensdaande en dan die sonnaandoggende wat ons in die Bybel kan lees. Ek wil glo dat u vir ons goed was, Here. Regtig glo dat u vir ons kom help het, dat ons kuier hier die bedevaartsliedere nie te vergeefs was nie, maar dat die Here vir ons geseën het. En dat ons vandag kan sê dat ons gevorder het en dat ons gegroei het, en dat u regtig vir ons kom onderneem het. En vanoggend is dit ook maar my gebed, dat in hierdie hoedanigheid daar in die woonkamer, die leefvertrek, miskien die kamer, daar waar ons is, dat u toch vanoggend tasbaar nader sal kom, en dat u vir ons sal help, dat u vir ons sal lei, en dat u deur u Gees met ons sal praat. Dankie vir elkeen van hierdie mense, wat vanoggend aan die ander kant van daai skerm sit, en wat tyd uitkoop om saam te luister. Seën vir hulle baie ryklik. Dankie vir hierdie jongmaats, wat ek vanoggend kon hallo sê. Dankie vir elke een van hulle. Seën vir hulle ook, Here. Dit is my goed om te weet dat ons kleiner maats ook vanoggend saam kuier. So maak dit rustig in my eie gemoed, en geef my helderheid van verstand en denke, en daar waar ons dan vanoggend onsself bevind.
Spreek Here, soos Samuel die profeet van ouds gesê het, spreek en praat met ons. Die gemeente is gereed en ons luister. So kom doen die werk. Asseblief Here, kom doen die werk in ons, en deur ons en met ons in hierdie oggend in Jesus naam. Amen. Goed, jy vat jou Bybel en dan maak jy saam met my oop. Ek sien daar's 'n klompie van u wat 'n bietjie later ingeskakel het. As jy kindertjies het, dan kan jy net weer na die video gaan kyk. Ek het vir almal van hulle probeer hallo sê vanoggend, so as hulle dit al gemis het, is dit jou skuld. So gaan loer net na afloop van ons samesyn weer na die video en dan sê ek vir hulle gou hallo. Ons is in ons Bybels by Psalm 133 en Psalm 134 vanoggend. So ek jou baie mooi vra om saam met my te blaai en dan sommer jou Bybel saam met my oop te hou en dan gaan ons net vir 'n kort oomblik vertoef by dit wat die Here ook vir ons sê, na aanleiding van hierdie twee psalms. Dis onwaarskynlik dat daar iemand is wat dalk vir die eerste keer saam met ons kuier vanoggend, maar as jy doen, ons het die laaste paar Sondae saam spandeer in Psalm 120 tot en met Psalm 134. Daardie psalms wat ons leer ken het as die bedevaartsliedere, en ons het baie gegroei en ons het baie geleer tot en met vandag ten opsigte van wat hierdie psalms bedoel is om te doen, hoe dit vir ons kom bemoedig, hoe die psalms eerlik is, oor die beproewings en die uitdagings wat ons aanspreek, en hoe dit ons kom bemoedig, en hoe dit ook vir ons troos gee en sekerheid gee, en net vastigheid gee in die wete, dat ons as oorwinnaars eintlik leef, in hierdie gebroke en hierdie vervalle wêreld, ons in die Here 'n rots en 'n vesting en 'n anker en 'n toevlug het, een op wie ons kan reken, regtig, te midde van die grootste en die velste van bedreigings. En ek dink regtig, die psalms en die boodskap van die psalms het baie tydig gekom, gegewe die wêreld waarin ons leef, die ongekende realiteit waarin ons vasgevang is, die onsekerheid wat gepaard gaan met die toekoms en die dag van môre. En vir die laaste klompie kere wat ons saam was, het ons gekuier in onderskeie van hierdie psalms. En ek wil vanoggend probeer om Psalm 133 en 134 saam met jou my eie te maak, soos dit opgeteken is in die Bybel. Nou, miskien wonder jy, hoekom beide van die psalms? Hoekom Psalm 133 en 34? Hoekom hanteer ons hulle nie onderskeidelik nie? Nou, ek dink jy het dalk raak gesien reeds, dat hierdie laaste twee psalms eintlik die bedevaartsliedere in 'n sekere opsig afsluit. Die bedevaartsliedere, hierdie groepering van psalms kom tot 'n einde in Psalm 133 en in Psalm 134. Maar wat belangrik is om te noem of om te sê, is dat Psalm 132 tot en met Psalm 134 eintlik die slotpsalms is van die bedevaartsliedere. En ons is eintlik veronderstel om hierdie drie psalms saam te groepeer. As jy dalk notas maak of jy skryf neer, gaan lees op Psalm 132 en as jy dit saamvoeg en saam sien en holisties sien, dan sal jy agterkom dat hierdie psalms in dieselfde rigting neig ten opsigte van tema en ten opsigte van inhoud. Dis psalms wat ook bekend staan in die omgangstaal, luister gou mooi, as die Sions psalms, né? En met Sion verwys ons natuurlik na Jerusalem, ons verwys in besonder na die tempel, in die Ou Testamentiese bedeling, die woonplek van die Here, daar waar God gekies het om vir homself woonplek te maak, waar hy simbolies teenwoordig was in die midde van sy mense. En as jy die psalms lees, dan kom jy agter, die psalms is sterk gevul met wat ons ook kan noem tempeltaal, né? Die beelde wat gebruik word en die taal wat gepraat word in hierdie slotpsalms is baie sterk gemik op die tempel en op wat gebeur het in die tempel in Jerusalem. So hierdie psalms, Psalm 132 tot 134, het eintlik dan 'n besonderse plek ingeneem in die reisigers wat op pad was na Jerusalem vir die herdenking van die verlossing en die feeste, soos wat ons by vorige geleenthede geleer het. En ons moet hulle eintlik saamgroepeer. Psalm 132, vir die van julle wat wil weet, fokus in beginsel of verwys na die ark wat by geleentheid teruggekom het na Jerusalem toe, getuienis van Dawid, waar hy sê, Here, ek gaan nie slaap nie, Here, ek gaan nie rus, voor ek nie vir u 'n woonplek gereed gemaak het nie, in vers 1 tot 5. En dan sê hy in vers 8, Psalm 132, kom na u rusplek toe, Here, u en die ark, die teken van u mag, né?
En dan vers 13 en 14, ja, die Here het Sion gekies. Nee, Sion's psalms, die Jerusalem as sy woonplek. Hy het dit vir hom as woning begeer, vers 14, die Here wat sê, dis my rusplek vir altyd, hier wil ek woon, dis my begeerte. En dan word dit opgevolg in Psalm 133, wat as jy dit lees in die konteks, die groter konteks eintlik, maar 'n psalm is wat gaan oor die seën en die guns van God wat uitgegiet word op Sion. So die psalm afsluit, daar gebied die Here sy seën, sy glimlag, sy goedheid, sy guns, en dan Psalm 134, wat eintlik fokus op die guns van God, wat uitgaan oor sy mense vanuit Sion, vanuit Jerusalem. Dis hoe die psalm eindig, die Here, of mag die Here jou seën uit Sion. So dis belangrik vir ons om hierdie psalms reg te verstaan, om dit reg te sien, in terme van waar hulle inpas in die bedevaartsliedere. Nou ons weet, hierdie was alles psalms wat gesing was, deur pelgrims, deur reisigers wat opgegaan het na Jerusalem, vir die herdenking van sekere feeste wat die Here van hulle vereis het, maar dit is belangrik om vanoggend tog te sê dat hierdie spesifieke psalms, 132 tot 34, was gereserveer gewees, veral om gesing te word, gedurende die pelgrims se naderkom, aan Jerusalem, as hulle naby was, aan die stad, dan was hierdie die psalms wat gereserveer was, om gesing te word met die naderkom, of met die binnegaan van die heiligdom, of veral dan, wanneer hulle klaar was, aan die einde van die feesttyd, en wanneer hulle weer huiswaarts gekeer het, was hierdie van die psalms, waarmee hulle sou begin het. Waarskynlik Psalm 132 met die naderkom, Psalm 133 met die binnegaan, die klem op eenheid, iets wat ons saam gaan doen, die aanbid en die lof en die loof van die Here, en dan Psalm 134 met die afhandel van die offers, onder andere deur die priesters, en dan wanneer hulle terug aan huis toe, die sing van Psalm 134, mag die Here jou seën, dis hoe die psalm eindig, vanuit Sion. So dit bekleed eintlik 'n baie spesifieke plek in hierdie pelgrims en in hierdie reisigers se lewe. Nou, wat jy ook dalk nie weet nie, en dis een van die redes hoekom ons vanmôre na beide van die psalms kyk, is dat Psalm 133 en 34 selfs in terme van samestelling vir ons 'n aanduiding gee dat hulle bedoel is om saam gehanteer te word. Nou net baie vlugtig in jou Bybel, as jy wil, kan jy saam met my let op hoe die psalms begin. Ons sal hulle onderskeidelik lees binne oomblikke, maar Psalm 133, 'n bedevaartslied van Dawid, Psalm 134 ook as 'n bedevaartslied bekend gestel, maar let op die eerste woord in die eerste vers. Kyk, sê Dawid, hoe goed en lieflik is dit as broers saam woon. Nou, merk net vir 'n oomblik die woord kyk, dis 'n belangrike begrip, is 'n belangrike term, en ongelukkig nou in ons Afrikaanse Bybel, Psalm 134 in vers 1 begin met die woord kom. Kom loof die Here, o alle knegte van die Here. Maar in die oorspronklike taal, in die Hebreëus, is hierdie twee psalms, is hierdie twee woorde in die psalms presies dieselfde begrip. Die psalms begin met dieselfde woord, die psalms begin met presies dieselfde term. Dit sou beter wees, in my eie beskeie mening, om Psalm 134 ook so te laat begin. Kyk, loof die Here. En dit gee vir ons 'n aanduiding dat die skrywers bedoel het, dat hierdie twee psalms saamgegroepeer behoort te word, dat hulle saam hanteer behoort te word. En die woord kyk hier, is nie maar net kyk in die verbygaan nie. Jy moet verstaan vanoggend, as jy dit lees as 'n Christen, dat dit 'n baie sterk imperatief is, bedoelende, dis 'n baie sterk bevel in die Hebreëus. Die psalms begin met 'n opdrag, met 'n sterk opdrag. Die gedagte van die skrywer is om vir jou te sê, vestig jou aandag op wat nou gaan volg, Kyk, bedoelende, vestig jou oë op wat nou kom en moenie jou oë daarvan afhaal nie. Kyk en hou aan kyk. Die bedoeling is om te sê, jy moet aanskou, Dis nie maar net gewoonweg kyk nie. Die bedoeling is om te sê, jy moet bewonder, Kyk met intensie, kyk met aandag, kyk ten diepste, kyk na die detail, en gee jouself en spandeer jouself nou op wat hierdie skrywer dan in die onderskeie psalms probeer om te kommunikeer. So die woord kyk is 'n wekroep, want dis
Dis 'n oproep na my en na jou toe. Dis iets wat luidkeels deur die skrywer uitgebasyn word en wat vir ons uitnooi om baie, baie aandagtig, eintlik ons beveel, dis meer as uitnooi, eintlik vir ons sê, vir ons 'n bevel gee, om te sê, aanskou nou, wat is besig om te gebeur, wat word hier gekommunikeer, wat is belangrik, nee, ten opsigte van die inhoud, en daarom die opskrif guns en lof, vir ons samesyn vanoggend, en daarom hanteer ons hierdie twee psalms saam, so selfs in terme van tema dan, as jy iets soek vir 'n struktuur, dan sal jy agterkom hoe die psalms mekaar komplementeer op verskeie vlakke. In Psalm 133, as jy 'n tema wil hê, dit sentreer op die guns van God aan eensgesinde aanbidders. En ons hanteer dit onder hierdie opskrif, skryf gou neer, die guns van God aan eensgesinde aanbidders. En dan Psalm 134, lof aan God van dankbare verlosstes. En ek dink jy kan agterkom hoe komplementerend die psalms ook in terme van inhoud is. So die guns van die Here aan eensgesinde aanbidders en dan lof aan God van dankbare verlosstes. En ons gaan dit nie moeilik maak nie, ons gebruik hierdie twee opskrifte vir duidelikheid in ons denke as ons vanmôre by hierdie psalms vertoef. So kom ons begin by Psalm 133, verskoning, die guns van God aan eensgesinde aanbidders. Ek gaan dit vir julle lees en dan gaan ek eksegeties saam met jou daardeur werk. Ek gaan die ou vertaling gebruik, 'n bedevaartslied van Dawid uit sy pen. Kyk, sê hy, hoe goed en lieflik is dit as broers ook saam woon. Dis soos die kosbare olie op die hoof wat afloop op die baard van Aaron wat afloop op die soem van sy klere. Dis soos die dou van Hermon wat neerdal op die berge van Sion, want daar gebied die Here die seën, die lewe tot in ewigheid. En ons lees vir nou net tot sover. En ek dink is duidelik, ek het dit verklap in die opskrif, as ons begin om na die psalm te kyk, en ons lees met aandag en ons luister met aandag, dat daar twee baie duidelike areas van klem is. As jy nou met 'n pen in jou hand sit en jy gebruik 'n liniaal en jy sou onderstreep of merk, dan sou jy baie vinnig agterkom. Hier's twee baie duidelike aksente. Aksent is 'n area van klem, iets wat beklemtoon word deur die skrywer. En ons hoef dit nie ingewikkeld te maak nie, ons luister net in eenvoud. In die eerste plek wil Dawid hê, ons moet notisie neem, ons moet kennis neem van die klem wat hy plaas op die besonderheid van eensgesindheid tussen die mense van die Here. Hy sê vir jou kyk, hy sê vestig jou aandag op, luister aandagtig, waarna, op hoe goed en hoe lieflik dit is as broers saam woon. Nou kom ons probeer verstaan, as die Bybel nou hier verwys na broers om mee te begin, dan kom die vraag seker in 'n mens se hart op, of die verwysing hier na broers verstaan moet word as verwysende na bloedverwante. Bedoelende is die gedagte hier om te kenne te gee dat dit in die oë van die Here besonders is as bloedbroers op 'n sekere manier met mekaar oor die weg kom, of is die betekenis meer? Gaan dit oor iets dieper, moet ons dit geestelik verstaan as aanduidend van die geloofsgemeenskap. Nou, dit is interessant dat die enigste ander plek in die hele Ou Testament waar hierdie uitdrukking voorkom, broers wat saam woon, is in Deuteronomium hoofstuk 25 vers 5. En in daardie geval, in die konteks van Deuteronomium, verwys dit eintlik spesifiek na broers in terme van 'n familieverwantskap. Broers wat aan mekaar verwant is via 'n verbintenis vanaf ma en pa, en daar gaan dit oor hoe hulle self moet handhaaf in 'n sekere konteks wanneer een van hulle nou tot sterwe sou kom sonder 'n erfgenaam. En as ons dit wil forceer, dan kon 'n mens dit so lees of verstaan in hierdie psalm, maar ek dink dit sou dwaas wees, ek dink dit sou wys wees. Iets wat ons geleer het deur die bedevaartsliedere, is dat die betekenis van die woorde of die begrippe veel meer bepaal word deur die konteks waarin of waarteen die psalm geskryf is of geskryf was. En ons weet hierdie is bedevaartsliedere. Dis nie net geskryf vir families of vir familiestamme nie, dis verseker bedoel vir 'n geloofsgemeenskap wat op reis was, die volk van die Here, wat op pad was na Jerusalem in ooreenkoms met die bevel
of die verwagting of die vereiste van die Here. So die konteks is verseker aanduidend van die feit dat broers hier nie net verwys na familie, verwante nie, en dit verwys verseker nie net ook na mans of na die manlike geslag nie. Die gedagte hier is om te kenne te gee of om te verwys na mense wanneer geloof in die Here aan mekaar verwant is. En die aksent wat Dawid wil hê ons moet raak sien, is op die besonderheid daarvan as hierdie geloofsgemeenskap, die mense, die kinders van die Here, eensgesind is. Hy sê hoe lieflik is dit as broers saam woon. En weer eens, ons moet dit nie letterlik verstaan nie saam woon in terme van eiendom of in terme van adres of in daai spesifieke opsig dan nie, maar veel eerder saam woon in terme van gemeenskaplike verantwoordelikheid neem vir mekaar. Ja, jy sien gemeente, dit is belangrik vir ons as ons hier lees om onsself net in die konteks te plaas van wat hier besig was om te gebeur, in die Ou Testamentiese leefwêreld. Die bedoeling is hier om te kenne te gee dat hier 'n besonderheid is vir die Here wanneer God se mense vir mekaar verantwoordelikheid neem. En die woord saam woon hier verwys spesifiek daarna. Dit staan in kontras met daardie dreigende natuurlike oneenigheid, wat so deel is van ons menslike bestaan, om net nie met mekaar oor die weg te kom nie. Die potensiaal daarvan, wat hierdie reisigers in soveel opsigte sou uitdaag, oneenigheid, wat hulle in soveel opsigte sou bedreig het. Ons moet nie vergeet vanoggend nie, dat hierdie mense op pad na Jerusalem verskriklike uitdagende omstandighede tegemoet sou gekom het. En dat daar seker maar 'n natuurlike, menslike, aardse kompetering sou gewees het. Vir dinge soos hulpbronne. Dink aan iets soos kos en water en vesting wat nodig was langs die pad. En hier's 'n groot gros van hulle wat almal hierdie basiese noodsaaklikhede nodig het. En sekerlik was daar 'n beter plekke wat meer gunstig was en homself meer verleen het tot die voorsiening van hulle behoeftes as ander. En dit kon baie, baie maklik ontaard het in ek vir myself en elkeen anders, vir homself. Ek vir myself en ek gee nie om wat gebeur met die res en wat word van die res nie. En dit het hulle uitgedaag, dit het die geloofsgemeenskap van die Here uitgedaag om na mekaar om te sien. As ek gekry het en jy het nie gekry nie, of as ek ontdek het en jy het nie ontdek nie, of as ek in 'n posisie van guns was en jy is nie in 'n posisie van guns nie. Hoe sal ek myself dan handhaaf teenoor jou, gegee die feit dat die bronne ook nie onuitputlik was nie, maar daai sensitiwiteit om saam te kon woon, om saam te kom help, om saam te kon reis, vir mekaar te kon instaan, waar hulle mekaar dan ook onder andere nodig gehad het. Dis die bedoeling. En nou sê die Psalm, kyk hoe goed en hoe lieflik is dit as dit die geval is onder God se mense. Daai woorde goed en lieflik, is eintlik interessant. Dit verwys na iets wat soet is. Dit verwys na iets wat 'n lekker of 'n aangename smaak het. Dit word selfs gebruik, die woord, om te verwys na iets wat aantreklik is, of iemand wat aantreklik is. Soos in Saul se geval. Wanneer die skrywer na hom verwys, word dieselfde terme gebruik. En is baie duidelik, ek dink ons almal hoor die stem van die Here. Daar's 'n aantreklike belewenis vir die Here daarin, wanneer hy na sy mense kyk en sien dat hulle tasbaar sensitief met mekaar omgaan. En dis die eerste aksent, dis die eerste area van klem wat die skrywer wil hê ons van notisie moet neem, die eensgesindheid en die medeneem van verantwoordelikheid vir mekaar. En in die lig daarvan, in daai konteks, kom sê Dawid, gebied die Here sy seën. En dis waarop hy vervolgens die klem plaas, op die guns en op die goedheid van God aan gelowiges. Vers 2 en 3 in jou Bybel, jy lees saam. Dis soos die kosbare olie op die hoof wat afloop, op die baard van Aaron wat afloop, op die soem van sy klere, soos die dou van Hermon wat neerdal op die berge van Sion. En jy sê, Willem, ek verstaan nie hierdie nie, Ag, en ek neem jou nie kwalik nie, maar die beeldspraak hier is eintlik treffend. Dit praat van guns, dit praat van God se goedheid, en ek wil jou probeer om dit te verstaan. Dis aanduidend van onder andere 4 dinge. Dis 'n beeld wat gebruik word deur Dawid, wat vir hom baie bekend was in sy leefwêreld,
vir my en jou vreemd, maar is nie vir ons onmoontlik om te begryp nie. Dis 'n beeld wat spreek onder andere van afsondering, dis 'n beeld wat spreek van oorvloed, dis 'n beeld wat spreek van aardse versorging, dis 'n beeld wat spreek van hemelse versorging, né? En kyk of jy saam met my kan bybly. Hy praat hier van olie, kosbare olie op die hoof, wat afloop op die baard van Aaron. Nou die verwysing na olie hier, en die verwysing na Aaron moet verseker verstaan word in die lig van Levitikus 8 vers 12 en 30, waar dit gaan oor die salwing van die priesters, vir diens aan die Here. En die bedoeling met olie en die bedoeling met die salwingproses was dan, ten minste in die Ou Testament, ten minste om af te sonder en om saam te voeg. Dis waarvoor salwing was. Dis om mense te eien wat eenkant gesit word vir 'n spesifieke taak, né? Soos vir die priesterdom, en om mense dan saam te voeg, holisties, om mense te groepeer, om mense te eien as deel van 'n spesifieke identiteit. En dis die beeld wat Dawid hier gebruik, né? As hy verwys na die kosbare olie op die hoof. Hy is besig om te kenne te gee dat hierdie mense wat so eensgesind is God se mense, mense wat vir homself afgesonder is, mense wat God vir homself eenkant gesit het, mense wat God vir homself gesalf het, mense wat God vir homself saamgevoeg het, onder andere. Dit spreek van oorvloed, die oorvloed van God se guns, wat hy nie van hulle weerhou nie. Let op die beskrywing daar, dis soos kosbare olie op die hoof, maar let nou op, die olie word in soveel oorvloed uitgegiet, dat dit nie beperk word tot die hoof nie. Dit is bedoel vir die hoof, vir die salwingsproses, maar dit word nie beperk tot die hoof nie, dis oortolliglik, en daarom loop dit af oor die gesig, en dit loop af tot op die soem van sy klere. Die Hebreëus daar verwys eintlik na die boonste kraag, die boonste soem van die kledingstuk, nie die onderste soem, soos wat ek en jy dit dalk vanoggend verstaan nie, maar die beeld baie duidelik, om vir ons 'n aanleiding te gee van oortolligheid, nee, die guns en die goedheid van die Here, wat hy gee, en hy gee dit nie met mate nie, hy gee dit oortolliglik, hy gee alles, nee, in die Here Jesus Christus, is ons geseënd met alle geestelike seëninge, in die hemele in Christus, hy het niks teruggehou nie, hy het die volheid van sy guns op ons kom uitstort, nee, en dis die bedoeling van die beeld, die guns van die Here, dit verwys na die beeld na ons aardse versorging in die lig van hierdie guns, soos die dou van Hermon. Wat is Hermon? Dis die berg waarna verwys word. 'n reusagtige berg, 9000 voet bo seespieël. Sionsberg is niks, 2000 voet dalk bo seespieël in vergelyking met die berg Hermon. En hy sê die guns van die Here op sy mense, soos die dou van Hermon wat ook neerdal op Sion. En as ons Sion dan sou wil verstaan as verwysende na nietig in vergelyking met Hermon, dan is die skrywer besig om vir ons te sê dat selfs in ons nietigheid weerhou die Here ons nou nie sy guns van ons nie. Dou, die teken van lewe in die Ou Testament, en ek dink nou gaan die liggies aan vir almal van ons in ons harte. Dou was noodsaaklik soos wat reën noodsaaklik was. Die laat dou was 'n noodsaaklikheid vir 'n suksesvolle oes. En sonder daai dou sou die oes in totaliteit gemisluk het. En die Here kom en hy gee hierdie beeld van sy guns, né, wat ons afsonder en saamvoeg. Sy guns wat oorvloediglik is, sy guns wat ons dra hier in die aardse werklikheid waarin ons leef, soos wat die dou op die berg Hermon en op die berg Sion die lewe kom gee het en die lewe kom onderhou het. So kom die Here se guns en onderneem hy ook sy kinders en onderhou hy ook sy mense. En dis nie net in terme van die aardse nie, dis ook in terme van die hemelse. Daar sê hy nie, einde van die versgebied, die Here sy seën. Kyk gou na die beskrywing. Kyk gou in jou Bybel, die lewe tot in ewigheid. Ag ouens, kom ons gaan so klein bietjie vinnig, né? Kyk na die waarneming of die bedoeling van die skrywer om vir jou te sê dat guns iets is wat altyd van die Here kom. Dit kom nooit van onderaf en dan gaan dit op nie. Dit kom altyd van bo af en dit daal neer op ons. Die aksent daar in vers 2. Hierdie guns van die Here afloop, die woord, dis soos kosbare olie wat afloop op die baard van Aaron en weer afloop op die seën van sy klere. Sien julle dit van bo na onder? Dis soos die dou van Hermon wat neerdal. Sien jy dit weer van bo na onder? Dit loop af, dit daal neer. Dis iets wat van ons uitgaan na die Here toe nie. Dis iets wat van die Here afkom na ons toe. Nou luister jy na my vanoggend en nou wonder ek of jy hoor wat die Here vir jou sê, né? Wat sou die Nuwe Testamentiese toepassing wees van dit wat God aan ons kommunikeer? Ek dink in die eerste plek word ons uitgedaag ten opsigte van ons ingesteldheid as dit kom by eensgesindheid. Dis een van die grootste uitdagings en die moeilikste uitkomste om onder gelowiges te vermag.
Ek het net gister weer daaraan gedink, hoe dikwels kwyn kerke en gemeentes nie, net gewoon omdat mense nie wil versoen nie. Doodgewoon omdat ons nie op 'n plek met mekaar is, waar ons bereid is om te stry vir die eensgesindheid in geloof, wat die Here vir ons gee en wat die Here vir ons bestem, en wat die Here vir ons bedoel nie. Ons is partymal so voorwaardelik in ons nakom en in ons eer van die Here. In terme van dit waarmee ons natuurlik gemaklik is, ons is tevrede as die Here dit van ons verwag. Dit sal ons gee, dit sal ons doen, maar die res, weet jy, dis ons baie makliker om dalk op die einde van die dag mekaar net uit te skakel, om dalk op die einde van die dag net weg te bly, om dalk op die einde van die dag die gemeente as sulks net te negeer, as om te strewe na dit wat die Here in hierdie Psalm sê, so aantreklik is in sy aangesig. Jesus praat 'n groot premie hierop, en die tyd haal ons in, maar in Johannes 17 het hy hiervoor gebid. Die res van die verwysings kan jy net gaan lees, maar Jesus bid hiervoor, as hy vir sy disippels bid, en klaar gebid het, en hy sê vir sy Vader, ek bid nie net vir hulle nie, maar vir almal wat nog deur my woord, of deur hulle woord in my sou glo, en dis ons, wat glo op grond van die getuienis van die apostels, dat almal een mag wees, vers 21, net soos u Vader in my, en ek in u, dat hulle ook in ons een mag wees, sodat die wêreld kan weet, dat u my gestuur het. Die een ding, waarvoor die Seun van God gebid het, toe hy vir jou gebid het, is dat ons, as Christene, met mekaar een kan wees. Dit hoef nie een dus te wees, ten opsigte van ons smaak en sineer nie, maar dat ons met mekaar een kan wees in terme van hart, en ongeag ons verskille, nog vir mekaar in die oë kan kyk en sê, wat my hart aanbetref, kan ek tog vir jou sê, dat ek reg is met jou. Handelinge 2, die perfekte beeld van die gelowiges, wat by mekaar kom, in gemeenskaplikheid, eiendomme en besittings verkoop, gee aan elkeen wat nodig het, die beeld in Korintiërs 12 van die liggaam, wat sê ons is een, en as een lei almal saam, Efesiërs 1 wat sê, hierdie band van eenheid, wat die Here vir julle gegee het, moet julle bewaar, julle moet dit beskerm, julle moet dit oppas, en ten spyte daarvan duisende verskillende gemeentes en kerke en denominasies, en ons kry dit tot vandag toe nog nie reg nie. Iets wat so aanneemlik en aantreklik is in die oë van die Here, mors ons so gemaklik op. En ek dink ons skuld die Here 'n verskoning, vir dit. En ek wil ons moet verstaan vanmôre, ons het nodig om terug te kom na hierdie beginsel toe. Die tyd is ryp vir dit, om saam te woon, om vir mekaar gemeenskaplik verantwoordelikheid te neem, om nie net na myself om te sien nie, om na jou om te sien, om seker te maak, jy wat deel is saam met my, van die geloofsgemeenskap van die Here in hierdie tyd, dat jy versorg is, ten opsigte van dit wat ek kan bied, en dat ons daardeur werklik die harmonie, wat in God is, en die drie eenheid is, daai eenheid wat God in homself beleef, dat dit ook in en deur sy kinders tentoongestel sal word, en dat dit ook ons motief sal wees. En dis Psalm 133, 'n treffende, besonderse Psalm, wat net vir ons kom sê, die guns van die Here is die deel van eensgesinde aanbidders. En dan om hierdie gedeelte mee af te sluit, die lof van God, of aan God van dankbare verlosters. Dit wat die pelgrims mee sou huis toe gaan, Psalm 134, kom of kyk, loof die Here, alle knegte van die Here, wat snags in die huis van die Here staan. Kom, hef op julle hande na die heiligdom en loof die Here. En dan daai uitspraak, mag die Here jou seën uit Sion, hy wat die hemel en die aarde gemaak het. Jy hoef nie slim te wees vanoggend om raak te sien dat hierdie 'n wekroep is tot lofprysing deur hulle wat verlos is. Dis waaroor die Psalm gaan. Kyk in jou Bybel of jy dit kan merk, vers 1, 2 en 3. Daar's 'n sentrale begrip daar wat in al drie die verse voorkom, Kom, loof die Here, sien julle dit vers 1, vers 2, hef julle hande op na die heiligdom en loof die Here, vers 2 weer, en dan in vers 3, mag die Here jou seën. Eintlik dieselfde woord. Die vertalers was versigtig dat ons dit verkeerd sou verstaan, want dit sê eintlik letterlik mag die Here jou loof uit Sion. Dis die sentrale konsep. Lof, dis die bedoeling van die skrywer om ons aandag daarop te vestig. En as ons na die Psalm kyk, dan verstaan ons dat hierdie 'n versoek was van die pelgrims aan die priesters. Nou moet julle saam met my die prentjie vorm as hulle in die heiligdom ingaan. Ons het ons nou gesê, dis wanneer hulle dit sing, dan roep hulle na die priesters wat in die Ou Testamentiese bedeling die enigstes was wat geregtig was om die offer te bring,
om in te gaan in die heiligdom, op die altaar, om te gaan gee wat God gevra het, om te gaan verskaf wat God vereis het, op daai spesifieke stadium. En hierdie pelgrims roep dan na die priesters en sê, kyk, loof die Here, na alle knegte van die Here. Sien jy daai verwysing wat snags in die huis van die Here staan? U ken die koortjie, dis verwysing na die priesters, uitsluitlik die priesters, wat toegelaat was om konstant om die beurt volgens rooster diens te doen in die teenwoordigheid van die Here, volgens die voorskrifte van die Here. En hier kom die pelgrims die heiligdom in, daar waar hulle kon gewees het in die voorhof, en hulle rig hierdie wekroep in die vorm van sang na die gesandte van God, en sê, kom, loof die Here, julle wat in diens staan, julle wat afgesonder is deur die Here, om lof te bring, namens ons, in ons plek, vir ons, aan God, en dan die uitroep na die priesters toe, om te sê, gee aan die Here die erkenning wat hom toekom, en doen dit met die regte gesindheid. Ek wil vir julle iets vra, gemeente, kyk gou in jou Bybel, wil jou vanoggend help, nee, iets wat ons nie reg verstaan nie. Kyk mooi na vers 2, hef op julle hande, en doen dit na die heiligdom, en loof die Here. Ag, dis 'n uitdrukking waarmee ons sukkel, nee. Hierdie ophef van hande in die Ou Testament, dit het regtig, en ek sê dit met respek, ag, moet my nou nie kwaadlik neem en vir my kwaad word en volgende week nie inskakel nie, maar dit gaan oor baie meer as mense wat net gedurende sang, byvoorbeeld tydens 'n erediens, 'n hand in die lug sal steek. Dan gaan ek praat jou nie af as jy daarmee gemaklik is en as jy dit opreg doen en as jy dit uit jou hart uit doen en erkenning aan die Here, sien waaroor dit gaan nie, maar hierdie ophef van hande baie meer te doen as die opsteek van hande. Hierdie verwys na 'n postuur of ingesteldheid van hart, nee, wat eintlik ons afhanklikheid van die Here te kenne gee. Die ophef van hande hier het meer te doen met die inneem van 'n bedelaarsposisie. Dit gaan daaroor om so te kom staan. Kyk gou vir my, om so te kom staan voor die Here. Dis die ophef van hande, om so bakkant te kom staan, om te kom sê, weet die Here, hier's ek kom gee vir u wat ek vir u kan gee. Ek kom gee vir u die lof en die erkenning van my wese. En terselfdertyd staan ek so voor u met oop hande om van u te kan ontvang die goedheid en die guns wat u vir my kom gee, nee. Dis die bedoeling daar. Soos Psalm 14 vers 2 onder andere sê, wanneer ons in gebed na die Here toe kom, of Psalm 28 vers 2, wanneer ons met smekinge na die Here toe kom, of wanneer ons dan wel in aanbidding na hom toe kom. Maar dis die pelgrims wat vir die priester sê, gaan in, gaan maak oop die hande, gaan staan voor die Here, gaan gee vir hom wat hom toekom en gaan vat by hom wat hy gee. Okay, gaan kry by die Here wat hy ook wil verskaf. En dan in vers 3 het jy weer die priesters wat na die vergadering toe reageer, wat uitkom en wat die pelgrims kom seën. In vers 3, mag die Here jou loof uit Sion, mag die Here jou seën uit Sion, hy wat die hemel en die aarde gemaak het. En die bedoeling met loof is om net te kenne te gee, mag die Here goed wees vir jou, mag sy glimlag jou deel wees, wanneer jy huis toe gaan, wanneer jy terugkeer huiswaarts, mag die Here